En ek wil vir u sê vanmôre, broers en susters, hierdie journey van gehoorsaamheid, hierdie journey of obedience, wanneer jy jouself gee vir dit, is dit 'n opwindende reis soos min. En ek sien die koppe skud en ons almal vanmôre, ek is nie om vir julle te vertel hoe dit werk nie, ons almal verstaan hierdie opwindende reis waarop die Here ons wil vat. En ek wil vanmôre vir jou sê, en daar wil ek jou gerusstel, en ek voel die Here sê, ek moet vir jou sê vanmôre, dat jy moet weet dat jy op hierdie reis ook foute gaan maak. Daar gaan tye wees wat jy gaan dink jy die stem van die Here gehoor, om dan net later uit te vind, dit was toe al die tyd nie die stem van die Here gewees nie. Ja, en dis fyn, want weet jy hoekom? So leer ek en jy die stem van die Here ken. So leer ons die werkswyse van God met ons lewens ken, nê, want die Here werk met elkeen van ons op 'n ander wyse. Maar so leer ons en ons beproef alle dinge, maar ons behou die goeie. En ons moet ook besef dat ja, soms gaan die Here ons ook uit ons comfort zone uitneem en hy gaan vir ons dinge vra en hy gaan opdragte vir ons gee waarvan ons miskien nie gaan hou nie, net soos wat hy vir Petrus ook gegee het. En kom ek sê vir u vanmôre, dis nog een van die goue drade wat die Here hierdie jaar vroeg met ons gedeel en gesê het, om gehoorsaam te wees aan die stem van die Here vra geloof, want die Here gaan 9 uit die 10 keer vir jou iets vra wat jy alleenlik kan bereik as jy dit deur die bril van die geloof kan sien en jouself daarna uitstrek. As dit nie geloof geverg het nie, dan sou die Here nie betrokke geraak het nie, want dan kon jy dit doen. But he is the God of the impossible. Geloof is die currency van die hemel. En hierdie geloofspiere moet geoefen word. Want Paulus sê geloof is iets wat kan groei en kan toeneem en hier is 'n woord vir iemand vanmôre, eintlik vir almal van ons vanmôre. As jy hierdie jaar op die water wil loop saam met die Here en jou waterloop kan baie dinge beteken. Dit kan wees jou besigheid wat jy op die been wil bring. Dit kan wees jou nuwe werk. Dit kan wees die besluite, die visie wat jy het vir jou huis as 'n gesin, dalk vir jou bediening, maar as jy hierdie jaar op die water wil loop, luister hier vanmôre, moet jy weet, gaan die Here op een of ander stadium vir jou vra om uit die boot uit te klim en jy gaan alleenlik smaak en ervaar wat die Here in jou lewe wil doen as jy bereid is om daai tree in gehoorsaamheid te gee. En vrees gaan daar wees. Onsekerheid gaan daar wees. En luister hier vanmôre, om gehoorsaam te wees aan die Here is meer as 'n gevoel. As ons net gehoorsaam gaan wees wanneer dit voel of dit reg is en of dit lekker voel, gaan ons nooit by die plan van God vir ons lewens uitkom nie. Nee, iewers gaan die Here van jou vra om uit jou comfort zone uit te beweeg en te doen wat die Here deur jou en in jou lewe wil doen hierdie jaar.